Hartlike goeienaand hier by in die Tonnel. Dit is 'n Vrydag aand. Lekker tyd om weer terug te sit vorentoe te kyk na die naweek se sportaksie. Week wat weer verby geblits het, maar die voordeel is ons is by 'n sportnaweek en ons kyk na plaaslik en internasionale sport. So 'n bietjie later in die program gaan Andrew Poelman bietjie saamgesels oor plaaslike sport. Maar eerstens gaan ons kyk wat internasionaal gebeur. Daar's 'n klomp twee groot wêreldbeker toernooie, T20 cricket vir mans in Australië en dan ook die wêreldbeker vir vroue wat gespeel word in Nieu-Seeland. Dit is vroue rugby. Ook Formule 1 wat die naweek weer voortgaan en ook lekker sokker, Engelse Premier Liga, Bruce Naden wat weer eens sy mening gee. Maar ons kop af met die rugby. Dit is die United Rugby Kampioenskap wat voortgaan. Groot wedstryd, of daar's 'n paar groot wedstryde. Een van hulle is môremiddag 4:00 is die Lions wat tuis speel teen die Glasgow Warriors en dit is Mike Potgieter, ons rugbykundige van Radio Tygerberg in Kaapstad wat weer saamgesels en sommer van die begin gevra. Hy praat 'n bietjie oor die Lions se wedstryd teen Glasgow Warriors, maar veral ook lyk my die oorseese spanne vaar al hoe beter as hulle hierdie kant toe vlieg en hier teen ons Suid-Afrikaanse spanne kom speel. So hierso is Mike Potgieter. Ja, ek moet vir jou sê, dit is soos jy sê, die oorseese spanne het werklik ook beter begin presteer hier op Suid-Afrikaanse bodem, maar ek dink tog die tuisveld voordeel sal 'n bietjie van 'n voordeel vir die Suid-Afrikaanse spanne steeds wees. Een van die spanne wat my werklik verbaas hierdie jaar is die Lions, nadat hulle verlede jaar 'n bietjie gesukkel het. En nou, ek moet vir jou sê, daar's dinge wat in die kamp daar by Glasgow Warriors, daar ook so 'n bietjie krap. Ek weet nie wat dit is met Ellis Park en maagvirusse by die spanne wat hier kom speel nie. Ons onthou die laaste een was 1995 gewees, maar Glasgow Warriors en Ellis Park is 'n ander tipe wedstryd, dis hoë druk, dis hoë veld, dis ander temperature waarna hulle gewoond is, as wat hulle nou van Durban af moes gekom het daartoe. Franco Smit weet ons sluit nou uiteindelik by die span aan, as afrigter ook by hulle, so die tuisveld voordeel is definitief daar, maar ek dink tog daar's 'n paar goedjies wat spesifiek by die Lions wedstryd dalk dit 'n baie gelykopstryd kan maak, maar wie weet, miskien is die tuisveld voordeel 'n groter effek as wat ons verwag of dink. Ja, in rugby is ons almal weet aanval is belangrik. Dis baie meer sigbaar waarskynlik, maar wat mense nie besef nie is dat verdediging jou meestal die wedstryde wen. Die Jacques Fourie effek, as speler was hy bekend as 'n baie goeie kommunikeerder, baie goeie verdediger. Lyk my as verdedigingsafrigter het hy hom goed gevestig by die Lions, lyk of dit 'n groot verskil maak. Ja, ek onthou altyd, hulle het 2007, Jake White ook al nogal gesê dat verdediging kan een van jou grootste aanvalspunte wees. En jy sien dit by die Lions, hulle verdedig hulle doellyn, hulle verdedig hulle voordeellyn met alles wat hulle het. En ek dink dit is wat die Lions hierdie jaar so ander force to be reckoned with maak, is presies wat jy sê in terme van die verdediging wat hulle werklik gebruik. Ek dink die spanne teen wie hulle tot dusver gespeel het, die Lions moet hierdie jaar nog 'n tuiswedstryd wen, die eerste wedstryd wat hulle natuurlik verloor het teen die Bulls. So hulle sal werklik druk om hierdie tuisveldoorwinning dan nou te behaal in die Verenigde Rugby Kampioenskap, om 'n relatiewe suksesvolle toer, dink ek, wat die Lions gehad het, net so bietjie te beklemtoon dat hulle is 'n span wat kan toer, maar ook op tuisbodem kan presteer. Nog 'n groot wedstryde vir Suid-Afrikaanse spanne is eerstens die Sharks. Hulle speel teen Ulster. Daai afskoptyd is 10:06 môremiddag en dan is dit oorsee nog is dit die Stormers wat moet uitdraf teen Cardiff, is 'n wegwedstryd vir die Stormers. Daar terug 8:30 môre aand wat hulle uitdraf en ook vir Mike Potgieter gevra wat hy dink daar kan gebeur. Hierso is Mike Potgieter. Hier is nou iets wat jy nie kan beheer nie en ek het baie in die media gehoor, almal praat heeltyd van control the controllables en weer is een van daai goed wat jy nie kan beheer nie. Maar die Stormers wat werklik verlede week teen Ospreys gesukkel het, en ek sê gesukkel het in die weer, dit was nie 'n hoog 'n groot telling wedstryd gewees as gevolg van die omstandighede nie. Hierdie naweek speel hulle natuurlik weer in die aand. Nou, ek moet vir jou sê dat Cardiff is 'n span met 'n baie trotse tuisveldrekord. Hulle het hulle laaste 3 uit 4 tuiswedstryde het hulle gewen en dis 'n span wat hulle self 'n goeie kans gee veral in die aand wanneer hulle by Cardiff speel. So dit gaan nog 'n uitdaging wees vir die Stormers. Ek weet Cardiff lê redelik laag onder op die tabel of op die punteleer ook dan nou, maar ons het gesien dat in Verenigde Rugby Kampioenskap is daar nie 'n span wat enige span kan 'n piesangskil vir jou wees. So ek dink nie dit is dat die Stormers baie selfvertroue uit die gelykopwedstryd gevat het nie,
Maar ek dink tog dit was 'n goeie ding gewees. Hulle is nou op 15 agtereenvolgende wedstryde wat hulle onoorwonne is. So daai tipe selfvertroue dink ek tog kan jy gebruik wanneer jy oor see speel. Ek dink die Stormers is in 'n goeie plek. Jy het nou verwys na die Sharks se voorspelerpak. Ek dink die Stormers is 'n baie gebalanseerde span en dis spelers wat hulle hand opsteek wat ons dalk nie gewoonlik sou van gehoor het nie. Wat 'n groot verskil maak en 'n groot impak maak in die wedstrydpatroon spesifiek by die Stormers. So hulle sal hulle dalk as gunstelinge beskou in die wedstryd teen Cardiff. Maar dan ja, ek dink die oorseese velde, die kondisies is anders as wat ons gewoond is hier in Suid-Afrika in sekere provinsies. So dit gaan interessant wees. Ek dink die wedstryd vir my vir die naweek wat ek verseker gaan dophou is die Sharks Ulster wedstryd. Dit gaan 'n baie interessante wedstryd wees want dis twee top of the lag spanne wat mekaar die stryd aan sê. Ulster wat dink ek nie soveel gaan vat uit die oorwinning verlede week teen Stormers nie, alhoewel hulle baie punte aangeteken het, dink ek is al baie waaraan hulle kan werk. Die Sharks baie gebalanseerd, sleutelspelers, sterspelers in die span, by name die Springbokke wat jy nou even Edspet genoem het. En ek dink dit is 'n span wat regtig op die stadium in 'n goeie plek is. Die provinsie, die Unie is op 'n goeie plek in terme van die rugby. So dit gaan 'n interessante wedstryd wees. Ek dink die feit dat hulle 6:15 in Durban speel, dink ek nie gaan soveel van 'n faktor wees in terme van weeromstandighede en so nie. Maar dis twee spanne en dit is 'n mondwaterstryd daai tussen die twee spanne vir my. Ja nee, Ierland wat ons vestig in wêreldrugby en so in die opbou na die wêreldbeker. Ons weet ons is Suid-Afrika is dieselfde loting as Ierland, so belangrik om hulle so op, soos hulle in Engels sê, franchise level ten minste te begin klop aan. Klop julle 'n bietjie makliker in die toetsstrye. Maar Mike, dankie vir jou tyd en geniet die rugby. Ons dink ons is daarmee grootliks terug by die biltong en narkie tyd en so ons hoop is 'n goeie naweek. Verseker. Dit dan my potgieter, ja, belangrike wedstryde vir die Sharks en die Stormers. Hulle is net so onder die voorloper Leinster en Ulster wat tans voorloop op die puntlyns 23 en 21 punte onderskeidelik na 5 wedstryde. Die Stormers het 17 punte na 4 wedstryde en 15 punte ook na 4 wedstryde vir die Sharks. So belangrike wedstryd vir die Sharks teen Ulster en daai wedstryd tuiswedstryd môre afskop 10:06 vir die Sharks. Vroue wêreldbeker, 'n groot toernooi word gespeel in Nieu-Seeland, Suid-Afrika wat op daar deelneem. Suid-Afrika speel Sondagoggend vroeg Suid-Afrikaanse tyd. En Namibiese tyd is dit 6:45 die afskoptyd. Hulle speel teen Engeland 'n moeilike wedstryd vir die Springbok vroue rugby span. Ander groot wedstryde daar wat môre plaasvind, Australië teen Wallis. Dit is 3 uur môreoggend, 2:15 môreoggend om presies te wees. En dan is dit ook Nieu-Seeland wat speel teen Skotland en daai afskoptyd is 5:50. Dit is Suider-Afrikaanse tyd. En dit is die wêreldbeker vir vroue wat tans gespeel word in Nieu-Seeland. Ook bietjie golf waarna ons vinnig gaan kyk wat voor uitgekyk kan word wat die naweek plaasvind. Die PGA mansdeel is dit die CJ Cup. Hy word gespeel in South Carolina en dan in die Europese reeks, die DP Wêreldtoer reeks is dit die Mallorca Ope wat gespeel word. Eerste ronde was dit klaar Marcus Armitage van Engeland wat voorloop 8 onder baansyfer. Dylan Vertelli, die beste Suid-Afrikaanse speler, hy is van Suid-Afrika, hy is op 5 onder baansyfer. Dis na die eerste ronde. Maar kom ons vat advertensiebreek, as ons terugkom maar gesels ons nog internasionale sport. Baie welkom terug hier by in die Tonnel. Dis 'n lekker Vrydag aand en ons het reeds gekyk na van die rugby wat gaan plaasvind oor die naweek. Ons gaan voort met internasionale sport en sit lekker terug. Is 'n rustige Vrydag aand
en ons is gesels wat internasionaal en plaaslik gaan of moontlik kan gebeur hier oor die naweek. Kom ons gaan na die sokkerveld toe eers. Dit is die Engelse Premierliga wat voortgaan en natuurlik 'n groot jaar vir die sokker opbou na die Wêreldbeker later vanjaar. Nou kom ons kyk eers na die sokker wat gebeur in Engeland en dit is Arsenal wat nog gemaklik voor is nou op die Engelse Premierliga. Hulle het 27 punte na 10 wedstryde, gevolg deur Manchester City, die verdedigende kampioen. Hulle 23 na 10. So dis baie naby daar aan die bokant en weer eens Bruce Naden wat vir ons gaan vertel wat hy dink kan gebeur. Bruce Naden voltyds betrokke gewees by Leicester City daar in Engeland. Hy ken sy sokker en is so aan die begin vir hom gevra vir Arsenal die vermoë om voor te gaan om op die bokant van daai lys te wees, want hulle speel 'n tuiswedstryd of wegwedstryd teen Southampton. So hierso is Bruce Naden. Yeah, I think Arsenal, they've got Southampton away, although Southampton will be buoyed by a local derby South Coast win against Bournemouth in the middle of the week. You know, Arsenal are showing even when they're not at their best, and they weren't against Leeds, they're able to grind out results. I do see them continuing this run into the FIFA break, looking at their run of games. I wouldn't be at all surprised if they're top going into the FIFA World Cup break. They've probably only got one game there I can see them slipping up in, and that's Chelsea away. But they've really shown their mettle so far this season. I think they've definitely got to be taken seriously now as title contenders. But I don't see them slipping up this weekend at Southampton away. Yeah, showing good form. And you're talking about Chelsea. That's probably the game of the weekend in terms of matchup. Chelsea at home to Manchester United. Both teams showing good form. Yeah, I mean Chelsea and Manchester United, both clubs who would have aspirations moving forward of being title contenders, not this season. Both will feel that with their new coaches, they're rebuilding, and they're both showing signs of improvement. Manchester United's result in the middle of the week against Spurs, I think, was really significant for them. And Ten Hag's decision not to start Ronaldo is really paying dividends. It might have been controversial in some quarters, but you know, I've said for a long time, Ronaldo doesn't have that ability to press hard from the front, whereas some of the other Manchester United forwards might not have his technical finesse and quality, but they press hard from the front. And in the modern game, if you want to be successful, you've got to run hard up top. And so Ten Hag's doing a really good job there after the disastrous start they had to the season. But the same with Graham Potter. You're already seeing signs that even though Chelsea may not be anywhere close to the finished article at the moment, they've shown real signs of improvement. So I think a big game for both of them in terms of their not just confirming the signs of improvement, but also their top four aspirations. Yeah, and it is they're 4 and 5 on the table at the moment, so that will be a big game. It seems like it's still a struggle for that top four. It will continue to be a struggle to get in the top four. Obviously, quite lucrative to play in the Champions League, but Liverpool showing a little bit better signs, but still not the Liverpool of last year. No, I think it's maybe too early to say this definitively, but I don't think Liverpool are title contenders now. Too big a gap, but you know their recent performances have been encouraging. They've got Forest away. See them getting the 3 points there. As a Leicester fan, I really hope they do. And you're looking at that top 7 at the moment, you know, the big 6 plus Newcastle. That to me already looks like the top 7. Die kundige mening daarvan Bruce Naden, en hy praat van die voorste 7 spanne tans op die puntlys. 8ste op hierdie stadium is Brighton, maar Brighton het 'n baie moeilike wedstryd môre. Dit is 'n 4:30 of 3:30 afskoptyd teen Manchester City, en dit is by Manchester City, so waarskynlik gaan Brighton sukkel om in daai top 8 te bly, presies wat Bruce Naden van gepraat het. En dan 'n ander wedstryd, Nottingham Forest, hulle het 'n tuiswedstryd teen Liverpool, dit is 'n 12:30 afskoptyd, Nottingham Forest 20ste op die lys, laaste op die lys op hierdie stadium. En dan 'n baie groot 6:00 môre middag, Chelsea, hulle speel tuis teen Manchester United. Hulle is 4de en 5de op die puntlys op hierdie stadium, so 'n groot ene daar vir Chelsea en Manchester United.
Ook 'n baie groot toernooi is op hierdie stadium is dit die cricket wêreldbeker die T20 wat in Australië gespeel word. En dit is die spanne wat nou oorgaan na die Super 12 deel. Ongelukkig Namibië se span wat nie daai Super 12 net nie gemaak het nie. Presies baie geluk aan Gerrit Erasmus en sy span. 'n goeie toernooi wat hulle steeds gehad het. Maar wat môre gaan gebeur is, dit is Nieu-Seeland wat speel teen Australië. Australië die tuisspan en hulle speel vroegerig môreoggend se Suid-Afrikaanse tyd. Dit is 9:00 die oggend wat daai wedstryd begin. Dit is Australië teen Nieu-Seeland. En ons het gehoor wat sê die kaptein van die Australiese span, dit is Aaron Finch. Hulle het baie plekke gespeel, behalwe in Australië, klomp lekker rondgetoer, nou is in Australië. So hy is gevra of hy bly is dat hulle nou 'n bietjie kan investig daar in Australië vir die wêreldbeker. Hierso is Aaron Finch. We've been on the road quite a bit and not too many, I think one back-to-back game in the same spot, which was Canberra. So there's been a lot of travel and stuff, but the last few days has been a really good chance for guys to freshen up. And then we had a really long training session yesterday that obviously went a bit longer with some drug testers around that kept some guys back for a while, but that's unavoidable. But it's really exciting to get into it. I think that we've always had one eye towards this, and now that it's here, it's exciting. No doubt there'll be a few nerves around tomorrow as well. Aaron, can I ask what the question marks are over the team still? Because it seemed like for the last week you've got a pretty settled 11. Is it a matter of whether you play an extra spinner, or is it just because you haven't seen the pitch? Or we saw it very briefly yesterday, and it looked on the drier side. So we'll weigh all of that stuff up. We feel as though with the balance of the squad, we've got the option of playing two frontline spinners. We've got the option of playing an extra all-rounder in Cam, which won't happen because he's flying in this morning. Ashton Agar's there. Maxi is a really good role as well. So I think that it just comes down to what we think is the best matchup for New Zealand, but also focusing on ourselves and give ourselves the best chance of being successful. And we'll sit down after training and go through that. Dan kaptein van Australië, dit is Aaron Finch, môreoggend 9:00 Australië wat speel teen Nieu-Seeland. Ander wedstryd môre is Afghanistan wat speel teen Engeland. Dit is 1:00 die middag wat daai wedstryd is, Suid-Afrikaanse tyd, en dan Sondag ook twee wedstryde. Dit is Sri Lanka wat speel teen Ierland 6:00 die oggend, en dan is dit ook Indië groot teen Pakistan 10:00 die oggend Sondagoggend. Maandag Suid-Afrika in aksie, dit is Zimbabwe wat gekwalifiseer het vir die Super 12. So dit is Maandag Suid-Afrika wat speel teen Zimbabwe. Daai wedstryd is 6:00 Maandagoggend. Ook vinnig Formule 1, dit is weer Formule 1 wat voortgaan. Max Verstappen het klaar gewen. Die kampioenskap, hulle ry nou in Amerika, die Amerikaanse Grand Prix. Dit is daar by die Circuit of the Americas in Austin. En dit is 'n baan van so 5,5 km lank uit 19 draaie. En hulle verwag 150,000 mense daar. So waarskynlik Max Verstappen by die gunsteling saam met Ferrari se Charles Leclerc en natuurlik Lewis Hamilton ook altyd in sy Mercedes wat baie beter doen. So dit is die Amerikaanse Grand Prix. Dit is Sondag 9:00 Suid-Afrikaanse tyd. Dit is 9:00 die aand wat dit uitgesaai word in Suid-Afrikaanse tyd. Kom ons vat advertensiebreek, is terugkom, dan praat ons plaaslike sport met Andrew Poelman. Welkom terug hier by in die Tonnel. 'n lekker Vrydag aand. Ons kyk vorentoe na wat op die sportvelde internasionaal en plaaslik gebeur. Ons kyk na klomp internasionale sport nou, lekker groot toernooie, wêreldbeker cricket T20 vir mans, ook wêreldbeker vroue, rugby in Nieu-Seeland. Maar kom ons kyk wat plaaslik gebeur in Namibië, en die man wat die beste weet is Andrew Poelman. Hy is senior verslaggewer by die Republikein by Namibië Media Holdings. En sommer in die begin vir hom gevra oor die cricket, Premier Liga cricket wat nou voortgaan in Namibië. So hierso is Andrew Poelman. Ja, Arie, so dis dan nou die tweede naweek van die nuwe seisoen in die Premier Liga van cricket Namibië. So hulle speel dan op 'n naweek is daar dan kom ons sê twee klubs of vier klubs wat nou betrokke is elke naweek. Hulle speel dan Saterdag speel hulle die eendagliga oor 50 balbeurte, en Sondagoggend speel dieselfde twee spanne dan in die T20's. So
hierdie naweek se wedstryde. Saterdag is dan een wedstryd is by Wanderers. Hulle speel dan teen Old Boys, VS Old Boys. So dis eintlik die twee gunsteling tradisionele sterkste spanne in die liga, kan mens miskien sê. 9:30 by Wanderers begin die eendagwedstryde. En dan met ander woorde en Sondag ook dan van 9:00 af is die T20s. Die ander twee klubs wat dan betrokke is, se wedstryd is daar by United. Traska United wat dan daar te staan kom teen die Welwichas. So al twee daai klubs was dan ook reeds laas naweek in aksie. Hulle was altoe aan die verloorkant. So die Welwichas het by VHS gespeel teen VHS Old Boys en al twee wedstryde daar verloor. Terwyl die United by CCD teen CCD Tigers gespeel het en ook al twee wedstryde daar verloor het. So soos weet dan nou die nasionale spelers is nog in Australië. So hulle is nou nog hier betrokke nie. Maar so dis 'n bietjie vir die toets vir die klub se diepte en die jonger mannetjies wat dan maar geleenthede kry tot die nasionale spelers terug is. Ja, lekker cricket wat die naweek plaasvind in Namibië, Saterdag en Sondag. Kom ons kyk ook wat in Suid-Afrika gebeur. Dit is die Spar 10 km, dis die Grand Prix wat sy einde bereik, is die 6de en laaste been. Dis alles op die spel. Dit is in Kaapstad, dit is Sondagoggend. Die wegspring daar is 7:00 die oggend en dit is op hierdie stadium is dit Tadunare, dit is in die vroue afdeling wat sy voorloop, sy is van die netbankspan, sy is van Ethiopië. Sy loop voor, dit is Lalia Johannes van Namibië wat ook in aksie is, wat nog probeer om in die top 3 in te kom en kyk of sy vir Tadunani kan klop. Die eerste persoon of die voorste persoon op die puntlys na hierdie 6de been vir die 195.000 Suid-Afrikaanse rand. Die wat dit wil volg, dis op Spar Grand Prix, dit is die Spar Grand Prix Facebookblad waar dit gevolg kan word. Van 6:30 se kant af Sondagoggend, die wedloop begin dan 7:00. Kom ons verder met Andrew Pullman, daar's nog sport in Namibië, onder andere fietsry, bergfietskampioenskappe en ook perde resies. Kom ons hoor wat sê Andrew Pullman. Soos 'n nasionale kampioenskap van die Namibiese Fietsry Federasie, die bergfietsry, die marathon kampioenskap, nasionale kampioenskap, so daar staan nou mense wat die nasionale kampioene kry dan 'n spesiale trui wat hulle dan vir die volgende jaar kan dra en so by byeenkomste. So dit is nie soos gewoonlik daar in klein koepe by Van Windhoek nie. Hulle dan nou 'n nuwe venue wat 'n plaas daarso, hulle sê dit is daar waar as jy Matchless toe ry, basies daar waar die teerpad ophou, daarso is 'n plaas met die naam Ochompawe, wat hulle dan toestemming gekry het om vir die eerste keer te gebruik vir 'n fietsry byeenkoms. So dit is dan nou eintlik 'n nuwe ervaring vir almal daarso. So die plaaseienaar wat blykbaar geen fietsryers daar gaan toelaat voor Saterdag nie, so niemand, so dis dan nou 'n nuwe baan vir almal. Sê hy en hoe hulle dit dan dis dan hulle het so 20 km kom ons sê 'n baan ronde wat so die elite klasse, die mans en die vroue en die onder 23s wat dan in dieselfde resies gaan wees en daai ronde of daai roete 3 keer gaan voltooi. So die klim hoogte is oor die 400 meter op een van daai rondes. So daar's dit gaan maar 'n toets wees vir wie ook al die byeenkoms wil wen. En dit is regtig as ons nou kyk, dit is eintlik van die sterker ryers wat daar ingeskryf het. Soos in die vroue resies, Vera Loser sal die wees. Sy is terug dan van haar Europese seisoen af. Courtney Liebenberg, Monique Du Plessis, Melissa Hins, daai klas van ryers wat almal daar betrokke gaan wees. En by die mansresies, Alex Miller is daar, Tristan de Lange, Xavier Papu, Ingram Kaf, Denzel de Koe, so dis 'n behoorte lekker sterk kompetisie en sterk resies te wees.
En dan ook daar's as ons van die fietsry gaan na die perde kant toe, daar's ook lekker perde races by Okanja, verstaan ek. Ja, so 'n byeenkoms van Angermund Racing, tesame met Standard Bank wat dan hulle borg is. Hulle het praat van so prysgeld van so R100,000 wat dan daar uitgebetaal gaan word. So dis hulle dan 'n baan daar by Okanja. So ek klink of hulle so van 10:00 die oggend af gaan begin, maar Saterdagoggend en so rondom 17 resiese wat hulle dan daar het. Die hoofresie sal dan so oor 1400 meter wees. So die inskrywings het reeds gesluit vroeër in die week. So ek dink hulle mense van reg oor die land wat dan perde ingeskryf het en so dit behoort dan ook 'n groot byeenkom te wees wat ook onder die vaandel van die Namibiese Perde Resies Vereniging sal plaasvind. Ja, lekker opwindende perdewedrenne wat daar plaasvind wat Andrew van gepraat het. Ook skouspring, dit is die Namibiese skouspring kampioenskappe wat plaasvind. Dit is die naweek, dit is môre en Sondag en dit is daar by Kapsberg Farm, dis daar na die lughawe pad, daar naby die padblokkade. Kyk maar uit vir die Ride Sport Center bordjies, dis waar dit plaasvind. Dit word uitgesaai ook op by NTV. Dit gaan Sondag wees, Sondag van so 8 tot 12 en dan van 8:35 tot 5:00 die middag vir die wat dit nie kan bywoon nie. En lekker opwindende skouspring daar. Onder andere is Michelle Koensle ook daar in aksie. So dit is die skouspring, Namibiese skouspring kampioenskappe Sondag wat plaasvind. So dit was 'n vol program, lekker klomp internasionale nuus, lekker klomp plaaslike nuus, 'n lekker sportnaweek vir almal en tot ons volgende Vrydag weer gesels. Lekker naweek en groete.